Hierdie program is baie interessant. Vandag by Patmos gesels ons met Vanessa Hatting. Nou, Vanessa Hatting het ek leer ken baie vinnig. Die oggend is ek na haar toe en my mond het oopgehang oor wat sy gesê het. Die Heer het vir haar profetiese bediening gegee om holisties na iemand te kan kyk en te sien waar Vader jou positioneer op jou destiny plan, op jou skrul wat hy vir jou het. Jeremia 29 vers 11 sê die Here, ek beplan net vir jou voorspoed en nie teespoed nie. Vanessa, baie welkom. Dit was 'n vinnige afspraak hierdie en vinnig. En ek wil net vir jou sê, wow, well done. Die jeug het nodig om te hoor en ouers het nodig om te hoor wat nie in Suid-Afrika is, want ek glo jy gaan dit landwyd doen. Ek glo jy gaan dit wêreldwyd doen. Hier het vir jou ongelooflike droom gegee, wat jy met jong mense kan uitleef. Jy kyk na kleure en dan analiseer jy 'n kind om te sê, hierdie kind is 'n groen of 'n blou of 'n geel of hy die kombinasie, deur hierdie kind kan dit en dit en dit en dit en dit in sy lewe doen. Kinders is gefrustreerd, kinders is depressed, kinders is getraumatiseerd baie keer in hulle sielsdimensie. En in jou sielsdimensie, as jy baie pyn het, dan kan jy nie met jou gees in die vlak kom waar Vader jou wil hê nie. Of jy kan met hom gesels. Is dit so of is dit nie so nie? Ja, Amanda, dit is regtig my voorreg. Ek is nog steeds in awe oor wat die Here beplan vir elke individu, maar ook vir die besighede in Suid-Afrika en in die wêreldwye organisasies. Maar vir nou is dit om te fokus op die jong mense en die kinders. Wat is Montero? Montero het ontstaan uit 'n begeerte om die hemelse planne wat in die hemelse plekke sit, wat uit God se hart uitkom, te ontleed, te verstaan en dit deur God se genade af te bring aarde toe. So Montero staan vir Terraform Earth into Heaven's Image. Wonderlik. En wat beplan jy? Wat het die Here vir jou prakties gemaak om te sê, kom ons help hierdie kinders. Hierdie kinders wat so suffer, hierdie kinders wat so moeilik uit, hierdie kinders wat depressed is. Kom ons help hulle. 'n Kind sit voor jou en jy begin sy visie, die Here se visie vir hierdie kind te verduidelik. My kind was by jou. Hy kon nie ophou praat raak oor tannie Vanessa nie. Dit was awesome. Vertel ons wat doen jy? Dis 'n voorreg om regtig in God se teenwoordigheid te kan ingaan. En die kind of die persoon wat voor jou sit, net na een plek toe te vat. En dit is in die hart van God. So Efesiërs 1 vers 4 sê dat God het voor die grondlegging van die aarde gedroom oor elkeen van ons. En as ons kan rustig raak en in daai plek in kan gaan, daai skuilplek in die teenwoordigheid van God en regtig sy hartklop te kan verstaan. In the cleft of the rock. En dit te kan, ja, in the cleft of the rock. Daai skuilplek is regtig waar sy beloved ingaan. En as die kinders kan verstaan dat God het hulle so lief, hy het oor hulle gedroom voor die grondlegging van die aarde en hulle het eintlik hulle drome vergeet. En as God vir hulle kan wys letters, woorde, sinne wat in sy hart klop, 'n algoritme vorm wat hy oor hulle dink en droom, dan besef hulle nie net wie God is nie, maar hulle word ook, hulle potensiaal word oopgesluit wie God sê is hulle. So dis 'n verhouding bou. Dit is nie 'n one way. Dit is 'n two-way verhouding, intieme verhouding in God se teenwoordigheid wat elke mens nodig het, maar daar's iets spesiaals vir die jeug. Maar daar is nie so iets in Suid-Afrika nie. Toe ek voor jou sit, toe besef ek, maar Suid-Afrika het so iets nodig. Goed, kom ons vat dit prakties. 'n Kind kom voor jou en hy sit voor jou. Vat sommer my kind as 'n voorbeeld. Wat het gebeur? Wel, eersens Jesaja 2 sê dat die berg van God gaan verhef word oor alle heuwels en omstandighede en die nasies gaan na daai berg toe stroom en hulle gaan daar geleer word. So eerstens wil ons sê wanneer 'n kind voor 'n mens sit dat jy vir hulle verleer en gee die kennis om die Bybel te gebruik, die skrif weer lief te raak vir die woord van God en dit as 'n deur te gebruik om in God se berg in te gaan en daar te gaan sit. So as 'n kind voor jou sit, dan begin ons dadelik met hoe het ek weer 'n intieme verhouding met God en hoe kan ek die Bybel en die woord van God gebruik volgens Hebreërs 4 om te sê 'n lewendige swaard wat inkom, insny, siel en gees split en jy kan weer besef wie jy is in die gees. Wow. En vertel my van die kind wat die engele gesien het. Ja, dit was 'n swart seentjie gewees en hy het net ingekom sodat ons hom van trauma en addiction, verslaafdheid, kan help dat hy genesing kan vind. En die oomblik toe ons hom invat in die berg van God, toe begin hy die engele ervaar. Hy begin God se teenwoordigheid te sien en hy het dadelik gevoel Jesus wil hy moet nagmaal gebruik.
En hy het ons verduidelik hoe hy by die tafel gesit het en begin nagmaal saam met Jesus gebruik. En die oomblik toe hy die nagmaal volgens Matteus 26 gebruik, toe breek daai verslawing. Vertel my hoe hy die engel gesien het. Hy sê, tannie, daar's 'n engel by jou. Vertel dit vir my. Ja, dit is so einde, kosbaar. Dit was so kosbaar. Hy het vir my vertel van die vier gesigte van God wat hy ervaar volgens Openbaring. En toe het hy spesifiek gefokus op die arend gesig van God. En aan die einde van ons sessie... En daar kan hy dit nie geken nie. Hy het dit glad nie geken nie. En aan die einde van die sessie, toe sê hy vir my, tannie, kan ek jou net ietsie vertel? En ek sê vir hom, ja, wat is dit? Hy sê, tannie, ek is vry. Ek het gevoel wat die nagmaal vir my beteken. Ek is vry, ek kan voel ek is helemaal vry. Maar tannie, weet jy wat, daar staan so groot engel achter jou. En ek sê vir hom, ja, hy sê, en weet tannie wat, hulle is besig om vir jou hande te klap. Wow, is dit nie amazing? Ja, en toe het hy my somme ook geseen en gebles. Ja. Wonderlik. Vanessa, ons het 4 minute oor. Vertel vir ons, hoe kan mense betrokke raak en wat gaan dit vir my kind beteken? Jy het nou baie goed gesê, maar hoe is dit prakties? Goed, ons hele mandaat is gebaseer op die 7 geeste van God. Ja. Nou volgens Jesaja 11 het daai 7 geeste wat op Jesus gerus het, was die gees van God, die gees van wysheid, insig, kennis, verstand en die vrees van God en die gees van raad. Jy kan dit gaan lees in Jesaja 11 en hulle het op Jesus se skouers gerus en hulle het hom gehelp om sy roeping of die bladsy waarmee hy gebore is. Ons noem nie scroll daai bladsy wat die letters van God het, waaroor hy oor jou gedroom het te vervul op aarde. So wat ons doen is, ons analyseer 'n kind se profiel in die gees volgens kleure. Nou, openbaring... En sy spot on, hoor, sy spot on. Openbaring verduidelik dat die reënboog voor God se troon simboliseer die 7 geeste van God. Ja. So ons vat die 7 kleure van die reënboog en ons analyseer dit volgens die 7 geeste van God en ons trek 'n pijl profiel op vir daai spesifieke customized profiel van daai kind en ons wys hom hoe hy terug kan stap in verhouding met Jesus Vader, Heilige Gees en die 7 geeste van God. So jy kry al sy sterkpunte, al sy swakpunte en mama en papa weet waar om aan te werk. Mama en papa weet hoe met die kind te hanteer. Want ons is nie allemaal linker of rechter brein nie, en jy druk jou kind in die rechter brein, of jy druk jou, jy verkrag eintlik die arme kind se persoonlikheid. Die woord sê ons moet my ken na die gees, en nie na die vlees nie. En baie keer ondervind ons in families en gesinne, as ons mekaar begin eer wie ons is in die gees, dan gaan die vleeslike challenges weg. Nou goed, as jy die kind geanalyseer het, wat doen jy dan met mama en papa? Hoe weet jy, hierdie mama en papa gaan een kind, gaan een pad stap met die kind? Wel, as elkeen verstaan hoe daai profiel lyk, en jy begin verstaan wat is sy ouse swakpunte, wat is sy triggers, soos wat ons dit noem, wat is sy goeie punte, onder ons die goeie punte, en ons elimineer die swakpunte, deur die kind se karakter te ontwikkel wie hy is in Jesus. En jy kry handleiding en alles saam met dit, of hoe werk dit? Ja, jy kry 'n module, dit is gebaseer op die tabernakel, dit is ook nou een baie wonderlike tyd, toe jy my kontak, toe weet ek is nou die tyd van die feest van die tabernakel, Sukkot. En jy het geweet, as die tabernakel in Pretoria gebouw, die groot, groot, rechte tabernakel, in Linwoodweg. Ja. Wonderlik. Ok, en dan, wat gebeur dan? En dan vat ons hulle dier, elke kind of individu en selfs besighede, dier die pad van die tabernakel. So besighede kan ook by jou aankom klop? Besighede, ons het 'n konsultasie manier, hoe ons hulle help, om ook die oorspronklike doel vir die besigheid te land. En dit werk? Jy het nou iemand in Engeland gehelp. Ja, dit is wonderlik. Dit is wonderlik wat die Here doen. Dit is absoluut Heilige Gees geïnspireer. So ons is nie vas in 'n spesifieke doktrine nie. Ons vra Heilige Gees, die wat gelei word deur die Gees van God, is kinders van God. Jou suksessyfer? Wel, dit is in God se hande. So, maar die reaksie? Maar is wonderlik. Die 90%? Dit, as een mens het oorgee aan God, sal hy dit maak werk. Die outcome is in sy hande. Ek wil sê, my sukses was 90% met my kind gewees. Ek wil vir jou sê, baie dankie, dit was kosbaar. Dit is Montera. Wat is die webtuiste adres? Wel, op die oomblik kan jy my self kontak, op my eie selfoonnommer, en dan sal ons het verskillende support centers, ons maak eenetjie nou oop in Brooklyn, Pretoria. Ja, so vir nou kan jy my net op my selfoon kontak, en ons wil jy van daar af geef vir ons jou nommer. 082-455-773. Vanessa, jy werk ook met kinders wat getraumatiseerd is. Ja, dit is een groot passie van my hart, is om rarig die trauma wat opgesluit is in die selle, waarvan kinders nie makkelijk ontslaan raak nie, want hulle wil nie oor praat nie, hulle voel baie keer skaam om oop te maak, en dit is my passie om rarig te sit en te weet dat hulle na veilige plekkie toe kan gaan, by Jesus, en dit is confidentieel in Jesus' teenwoordigheid, en hy bring geneesing vir hulle. So dit is rarig die passie van my hart, om mense te help wat trauma op cellulare vlak beleef.
Ek het gesien hoe werk sy met kinders en ek wil vir jou sê, ek was in trane. Sy het 'n passie met jong mense te werk wat baie min mense het. En ek wil vir jou sê, God honors you vir jou dissipline, vir jou gehoorsaamheid en omdat jy soos 'n engel met kinders werk. En op die einde van die dag gaan dit oor liefde. En dit is wat jy doen met 'n passie, liefde. Besoek gerus vir Vanessa. Jy gaan sien die telefoonnommer is onderaan. Gee hom weer vir ons. 082-455-773. 082-455-773. Tot en met volgende week. Dankie Vanessa. Bye, Vanessa van Montero. Goed gaan. Tata. Waardeer.